Goeiemôre Graad 2. Is jy reg vir nuwe werk vandag? Dis 'n kort les, maar dis ietsie baie lekker wat ons gaan leer. Ons gaan vandag leer om op te tel met hakies. OK. So ons wil vandag getalletjies in boksies sit. So ons wil kyk watter maatjies is maatjies en die maatjies saam in 'n boksie sit. Het jy 'n beste maatjie? Jy het nee. So jy wil graag saam met jou beste maatjie in 'n boksie speel. Nê? Jy wil mos nie saam met 'n vreemde maatjie in 'n boksie speel nie. So ons gaan vandag probeer om alle beste maatjies saam in boksies te sit. Gaan jy my kan help? OK, kom ons kyk eers teen. Optel met hakkies. Nou moet jy gou saam met juffrou mooi luister en mooi dink. Eerste sê hulle vir ons 17 plus 11. Nou, ons kan dit uit ons kop uit ook uitwerk. Maar, ons wil graag hê, ons moet dit op 'n lang manier uitwerk. 17 plus 11. Eerste gaan ons die 17 vat en met hom werk. Ons gaan hom uitmekaar uithaal. Is 17, weet jy, is 'n 10 plus 'n 7. Volgende gaan ons die 11 vat en hom uitmekaar uithaal. 'n 11 is 'n 10 plus 'n 1. Is jy by tot daar? OK. Nou het ons twee boksies. Hier is ons eerste boksie en daar's ons tweede boksie. Sien jy daar is 'n dubbelgetal en 'n enkelgetal? En 'n dubbelgetal en 'n enkel getal. 'n Groen getalletjie en 'n blou getalletjie en 'n groen getalletjie en 'n blou getalletjie. So ons wil graag al die dubbelgetalle saam sit want hulle is maatjies en ons wil die enkel getalletjies saam sit want hulle is maatjies. OK. Kom ons vat eers die groenes. Die 10 van daar af en die 10 van daar af. OK. Nou het ons die maatjies in een boksie gesit. Nou is hulle super happy, want hulle is nou by hulle beste maatjies. En hierdie kant vat ons die 7 en ons vat die 1 en ons sit hulle saam in 'n boksie. OK. Nou as hulle klaar maatjies is, kan ons hulle bymekaar tel, want dan weet ons hulle is gelukkig. Wat is 10 plus 10? 10 plus 10 is 20. En wat is 7 plus 1? 7 plus 1 is 8. En wat is 20 plus 8? 28. So sien jy hierdie som toe jy vir die bladsy oopmaak, het dit verskriklik moeilik gelyk. Maar eintlik is dit so maklik. Jy moet net mooi dink. Kom ons kyk nou nog 'n voorbeeld. Ons het 'n 64 plus 'n 23. Wat is ons eerste stap? Ons haal hulle uitmekaar. Hoe gaan ons hulle uitmekaar uithaal? Dit gaan oor wat jy hoor. Kom ons begin met 46 wat ons eerste uitmekaar uit gaan haal. 46 is 'n 6 plus 'n 40, maar ons sit altyd die grootste eerste, so dis 40 plus 'n 6. 23 is 'n 3 plus 'n 20, maar ons sit die 20 eerste, 20 plus 'n 3. OK, nou wil ons beste maatjies saam sit. Ons wil al die dubbelgetalle saam sit en ons wil al die enkelgetalle saam sit. Wat kom in ons eerste boksie? Die 40 plus die 20. En wat kom in ons tweede boksie? Die 6 plus die 3. Is hulle nou maatjies saam? Kan ons hulle nou optel? Ja. Wat is 40 plus 20? 40 plus 20 is 60. En wat is 6 plus 3? 6 plus 3 is 9. En 60 plus 9 is 69. OK, volgende een. Jy gaan juffrou met hierdie een moet help. 36.
Wat maak ons met hom? Sê gou vir my. Ons haal hom uit my kar en ons sit hom in 'n boksie. OK. 36 is 'n 30 plus 'n 6. OK. En 32 sê vir my 30 plus 'n 2. En nou, wat gaan ons die volgende stap doen? Ons sit maatjies by mekaar, beste maatjies. Dubbelgetalle en enkelgetalle. 30 plus 'n 30 en enkelgetalle 6 plus die 2. 6 plus die 2. OK. Nou weet ons beste maatjies is by mekaar, so nou kan ons hulle saamtel. Wat is 30 plus 30? 60. En wat is 6 plus 2? 8. Wat is 60 plus 8? 68. OK. Laaste voorbeeld. Dan moet jy bietjie 1 doen. OK. 85 plus 13. 85 is 'n 5 plus 'n 80, maar ons sit die 80 eerste, 80 plus 'n 5. 13 is 10 plus 'n 3. Wat doen ons nou? Sit die maatjies by mekaar. OK. 80 en 10 is beste maatjies en 5 en die 3 is beste maatjies. OK. Wat is 80 plus 10? 80 plus 10 geef ons 90. En wat is 5 plus 3? 5 plus 3 is 8. En 90 plus 8 is 98. So nou het jy gesien, jy het met so baie moeilike som begin. En in plaas van om dit op jou vingers te tel, kan jy dit vinnig met dubbel hakies uitwerk om jou antwoord te kry. Nou is dit jou beurt. Sterkte met jou somme. Juffrou weet jy kan hierdie doen. Ek weet dit gaan met die eerste paar moeilik wees en dan gaan jy dit somme mooi verstaan. Vra vir ouma of oupa of sissie of boetie of mamma of pappa om jou te help om dit sommer vinnig onder die knie te kry. Dis al werkie wat jy vandag het, so doen net jou somme, dan sê ek jou.